Ons is by nog 'n skool in ons soektog na die volgende miljonêr. Vandag is ons hier by die CVO skool Pretoria en kom ons kyk of die volgende miljonêr in een van hierdie klaskamers sit. Ek het nou net klaar gepraat met die studente hier by CVO skool Pretoria en hulle lyk baie opgewonde om hulle besighede in te skryf vir ons maak my 'n miljoenêr entrepreneur van jaar kompetisie. Kom ons kyk of die volgende miljoenêr hier by Hoërskool Pretoria CVO is.